In ons gesels oor intensiteit gesels ons vandag oor radikaal lief hê. Intensiteit in ons alledaagse lewe wil ons gewoonlik koppel aan hoe hard ons werk, want ons sê dis intens hoe ons werk. Hoeveel geld ons het of weggee, hoe ons opwerk in leierskap of in posisies. Maar in die koninkryk van God werk dit iets wat anders. Hoewel die ander dinge belangrik is vir ons groei terwyl ons hier op aarde is die diepe groei en die diepste en hoogste standaard. Hoe diep en radikaal het ek en jy lief? Hoe diep en radikaal het ons lief? Het is maklik om oor liefde te praat en mense sing daaroor, ek bedoel daar's miljoene liedjies daaroor. Maar die werklike lewe van liefde gaan ook oor die daad, oor die opoffering, oor dit wat jy eerste stel, oor dit wat jy as standaard stel van intensie in jou alledaagse lewe rondom liefde. Nou Jesus vertel vir ons presies wat hierdie intensiteit van liefde is. Dis radikale liefde. Hoe stel hy dit in Johannes 15 vers 13? Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Kom ons raak ook 'n oomblik radikaal in ons eie beoordeling. Gaan deur jou gedagtes, deur jou vriendekring. Sluit sommer jou lewensmaat en kinders in. Probeer prentjies jou gedagtes van elkeen se gesig kry, van jou vriende en almal. En dan wonder jy, by elke gesig, sal ek my lewe vir jou aflê? Is ek bereid om vir jou te sterf? Nou gewoonlik wil 'n mens vir jouself in so 'n situasie sê, ag, dit sal tog nooit gebeur nie. En dan vermy jy eintlik die antwoord of jy wel vir so iemand sal sterf. Of ons bid dat die Here sal gee dat ons dit nooit sal ervaar of in so 'n posisie kom nie. En dan vermy ons eintlik ook die antwoord. Ja, ek maak nie 'n negatiewe beoordeling hieroor nie. Al wat ek eintlik hiermee wil sê is, dis nie so maklik om radikaal lief te hê as wat 'n mens net sê en dink nie. Nou Jesus het dit wel gedoen. Vir sy groep disippels, daar in sy onmiddellike kring, vir die mense in sy tyd, vir die mense wat in hom glo, vir die mense in ons tyd, vir my en jou. Want intense liefde is radikale liefde. En Jesus nooi ons elkeen in sy koninkryk ook tot so 'n intense lewenswyse. Om vriendskap te lewe op 'n manier wat die wêreld nooit gaan verstaan nie. Dis 'n liefde wat nie gebaseer is op wat kan ek kry nie, maar is 'n liefde wat gebaseer is op wat kan ek gee? Wat kan ek vir jou opoffer? In die positiewe sielkunde word dit 'n vorm van altruïsme genoem. En interessant bevorder dit nie net die ontvanger se lewe nie. Dit bring ook geluk en ook betekenis vir die een wat die lewe gee, wat altruïsties is. So, kom ons wees radikaal lief. Leef geïnspireerd.